Alright. Hier gaan ons. Hammy, Baie goed om jou, Rikus. Hoe was jou week? Het jy nie gedrink die week? Nee, ek het gedrink hierdie week. My kinders verjaar mos basies dieselfde datum. Mos 'n tweeling, né? Ja, maar hulle verjaar twee dae uit mekaar uit. Dis 'n tweeling wat Sham Chandra het gesukkel in die kraamsaal. Met die tweeling. Een het uitgepop en toe 2 dae later toe kom die ander een eers. Dis 'n unieke storie. Ja, ek het maar stories, jong. Ek het maar stories. Maar jy antwoord nie my vraag nie. Nee, ek het gedrink, ja. Ek sê jy was by. Ja, maar ek het nie gedrink nie. Ag, asseblief. Ek was net daar. Ek het daai rekening gesien, jy het gedrink, jong. Hoe het jy hom betaal? Ek het hom betaal. Ja. Hoor jy, Abby, sê gou vir my, wat is die stoutste wat jy in jou hele lewe al was? Okay. Yes, ek het nogal al 'n paar stoute goed aangevang. As laaitie was ek nogal onmoontlik. Ek was die jongste van 5. En ek het daar's twee goed wat eintlik dadelik na my what comes to mind. Ek het 'n meneer Lang in standaard 4 sy strafleer opgeskeer, want hy het my, as jou naam in die boek is, die strafleer is 2 keer in is, dan sit jy detensie Vrydag. So ek was so half uitgeboek vir 6 maande se detensies. Toe gaan skeer ek daai strafleer op, toe vang hulle my. En die ander ding is, Robbie het 1 Desember van Technikon Pretoria af, ons het in die strand gebly. Toe kom hy daar met 'n blonde kop. 'n Bombshell, soos hulle hom sal sê, 'n bombshell daaraan. En ek kon myself nie help nie. Ek en my pelle het toe sy gaan stort, toe het ons haar afgeloer. Regtig? En ek kan nou nog nie daai prentjie uit my kop uit En met die het ons haar genooi. En ons het toe besluit om haar te nooi. Christel. Christel, so om jou, dis al hoekom jy is. Nee, joke. Christel, baie welkom. Is dit waar, ja of nee? Ja. En hoe het jy gereageer daarop? Of het jy dit nie geweet nie? I didn't know. Sy het nie geweet. Eers na die tyd uitgevind. Ons het goed afgeloer. Seker. Ja, ons lag daaroor. Ag kyk, as jy nou, ek was 18 of 19 jaar oud, jy weet. Okay, lyk goed op daai stadium. Nou kan ek vir jou ook iets sê. Voor kinders. Ek het jou ook redelik vroeg in my, kom ek sê, loopbaan leer. Afgeloer? Nee. Way back met Hanna. Maar dis baie Ons het mekaar deur Hanna en Louis ontmoet, né? En jy was nou baie jonger, maar jy het nog nie 'n druppel vir my verander nie. Jy lyk presies nog soos wat jy gelyk het en ek bedoel dit regtig. O, dankie. Ja. Wel, ek wens ek sal ook waarskynlik dieselfde kan sê. Ek moet haar net weer afloer. Ek moet haar net nie. Jy gaan eers weer moet kyk. Ek gaan eers net weer moet kyk om te sê of sy nog dieselfde lyk of nie. En ek dink jy doen, hoor. Het jy nog nie dink nee. Ons praat nie daaroor nie. Dink jy ons is delusional as mens dit dink dat ons nog dieselfde lyk of is want julle lyk vir my ook dieselfde. Ja. En ons ken mekaar nou al 24 jaar. Ja. Ek was 14 jaar oud. Ek meen jy kan 'n 14-jarige nie blameer as hy 'n 19-jarige gaan afloer. Nee. Ja. Daai tyd nie, want ek het toe net deur puberteit gegaan. So, maar dit is, ek meen wat se jaar was daai? As dit was nou 2001. Dis 24 2001. 2001. Ja, hoe oud is jy nou? Ek is nou 38, raak 39. Ja, ja, 24 jaar. Ja, my takke het jou gekrap. Nee. En jy maak nou net en jy lyk goed, jy lyk almal vir my goed. Ja, kyk, ek het nou obviously 'n bietjie uitgesit, maar ons werk daaraan. Ja. Hammy. Ja, jy lyk vir my nog, Hammy se hare het vir my meer begin raak hoe ouer hy is. Ons wissel sê. Dis hoe dit kam nou, ons het die teenoorgestelde, ons raak nie bles nie, ons kry meer hare. Ja, hy het nie implants gehad. Nee, ons praat oor, ons het met Joe Black ook gepraat oor harig. My hele lyf is harig. Dis die een ding wat ek nie daai tyd gehad het toe ek 14 was nie. Sak van die af. Sak van die af reguit na ou se poepel toe. Christel, hoor jy, dankie dat jy hier is en dankie dat ek genooi is. Jy bly. Ek dink is bloot genooi omdat julle my vriende is. Nee, natuurlik. Nee, jy was heel eerste op die lys. Ek is genooi. Ek is dankbaar. Ja. Ek sou offended gewees as julle my Rikus, genooi het. Hoeveel weke wag ons nou al dat Christel hier moet wees? Ons het haar al in Februarie genooi. Ja. En jy kan nie wees nie want jy's 'n boerenooi. Ek is 'n boerenooi. Presies. Julle is nou op 'n In die Vrystaat. Ons is in die Vrystaat. Ek het nou offisieel ook Vrystaat nommerplate, so ons is nou Jo. amptelik Vrystaaters. Dit is lekker om in die stad te ry met jou Vrystaat nommerplaat. Vir as jy nou, want ek kom nie baie meer hier nie, nie te min nie, maar dit expand. Elke keer as jy vir 2 of 3 maande nie in Pretoria was nie, dan sien jy, o, hier is nog 'n gebou, het nou nog iets opgepop wat ek wil. So jy vergeet presies waar jy moet ry en wat ook al. So nou het ek darem 'n verskoning met my nommerplate, dat ek nie heeltemal die paai ken nie. Jy het gesukkel om hier uit te kom. So jy gesukkel actually 20 minute in die tyd rondgery. Ja. Wel, jy is altyd, een ding wat ek van jou weet is, jy was nou nie vandag laat nie. Nee. Maar jy is nogal 'n mens wat laat is. Jo. Nie vir werk nie. Ek is nooit in my lewe vir werk laat nie. Ja. Maar vir rekreasie is jy. Ek weet, wat is die rede? Gaan dit oor make-up? Vat jy lank om reg te maak? Ek weet nie, ek dink, ek weet nie, ek kyk altyd na my horlosie en sê ek het 'n uur om klaar te maak. So weet jy nie, is dit 10 voor, want ek voel of my ek het nog niks gedoen nie. So I don't know. Ek weet nie wat dit is nie. Maar ek is nooit ooit, ek is nie laat vir julle onderhoud gewees nie. Ek is nie laat vir werk nie. Jy weet, want gelukkig ook as jy nou, nie dat ek baie make-up of so doen nie, my hare vat partykeer bietjie lank. Ja. Maar gelukkig nou is dit onweer, so nou krul dit natuurlik. Ja, maar het lyk mooie hare, hoor. Dit is die reën. Ek hou van die krulhare wat jy, die krulhare effek wat jy daar het. Okay, nee, dit is definitief die reën nie, maar dit vat bietjie lank. Maar ek make-up nie baie nie, as ek weet nie hoekom dit so lank vat nie. Ja, maar nou, veral nou op die plaas ook seker nie. Is dit vir jou lekker op die plaas? Baie. Is dit, het jy ooit jouself gesien? Ek meen, jy's nou wat 33. Het jy ooit gedink jy gaan op 'n plaas opeindig? Want ek sien jou nog altyd half as 'n stadsgirl, lief vir die lewe, bietjie party animal in jou. Ja, ek het as jong meisie en weet, het is 'n idilliese droom gewees van ek wil eendag op 'n plaas bly en diere red. En nou is ons op 'n plaas en ons boer met beeste. Beeste, ja. Not quite saving them. Maar ons beoog om in die toekoms soos 'n rehabilitasiesentrumpie, want ons het 'n veearts om die draai van ons. Ja. Jy weet, om daai droom dalk te kan vervul, maar ek love it. Ek het nog nie, toe David sê wat hy wil doen, toe sê ek soos, okay, cool, ek het vereistes gehad. Ek was soos, ek soek 'n mooi huis en 'n view en 'n swembad. En hy is net Het soos, julle al daai? Tik het al die bokse? Goed, ja, dit was incredible hoe het uitgewerk het. En ons het op die stadium, kan ons net soos 100 hektaar van die plaas, dis nie ons plaas nie, ons huur dit by 'n oom. Ja. Gebruik. Maar dit is, as ek die laaste 3 jaar in die stad moes wees, met the lack of work wat ek gehad het. Ek het regtig min geact. Sou ek dink bietjie in 'n depressie verval het. Okay. Waar op die plaas sit jy op jou stoep en jy het hierdie ongelooflike mooi uitsig en ek kan nie anders as om net dankbaar en happy te wees nie. Ja, natuurlik. So ek love dit. Waar is dit? Waar is die plaas? Dit is in Eram. So dit is in So as jy Noord-Afrika, as jy nou daar langs Israel daar. So dis langs Uganda. Ja. Eram. Ek sweer ek het nog nooit van daai dorp gehoor. Julle is nou die dag verby my met die sneeu. Daar waar jy weet wat as jy by Warden verby ry. Ons moes net voor Warden omdraai. Net na Warden. Maar ons moes net voor hom omdraai. Dis hoekom ek hier by jou kom kuier. Daar het hulle mos regs gedraai. Ja, toe gaan ons Bethlehem. Clarence, ja. Daai pad. Dis is soos 15 km van ons huis. So jy is daar by Warden. Ja, so baie naby aan Warden. Tussen Warden en Harry Smith. Maar is dit 'n klein dorpie ook? Warden is 'n baie klein. Nee, Warden ken ek maar. Eram is nie 'n dorpie nie. Eram is 'n gebied. Is 'n gebied, ja. Dit was 'n plaas, ek dink die storie is, dit was die Maree se plaas en toe het hulle dit Maree agteruit is Eram. Wow. Het hulle dit genoem. Dis slim. Wat is weird. Altyd as daar verby dan is ek soos Eram. Eram. Ja. So dit is daar's 'n afgrie dink ek en daar is 'n silo's en dan so plase. Ja. So dis nie Maar julle is beesboere, né? Of het is daar 'n bietjie 'n paar ander? Bees het mielies gedoen verlede jaar, min, maar dis alles klein in die begin, maar dit is, jy weet, dis 'n Ja. So, as kyk waar ons al 3 jaar terug was en waar ons nou is. Maar grond in die area is flippend skaars. So ons hoop en bid eendag kan ons somehow en want dit is baie veilig waar ons bly. Dis baie, die reënval is altyd nogals goed. Ja. Omdat jy self op die border van Natal is. Die grond is goed. Dis gesogte. Maar het reën nou daar, né? Het reën nou verwoed. Oral. Ja. Dis baie erg. Beeste, kan hulle swem? Hulle swem. Hulle is gelukkig vir bultjie. Nee, maar dis nogals erg tans. Die beeste staan almal so op 'n bergie. Ja, ek meen ek het nie gelag nou nie. Nee, dis glad nie snaaks nie. Sorry man, ek het aan 'n ander grap gedink. Hoor jy, iets sê vir my David, seentjies, hulle geniet dit ook. Ja, die seentjies. Daniel was 'n jaar uit toe ons getrek het. Hy het nou ook verjaar die 27ste Maart. Toe word hy 4. Maar hulle love it. Ja. Want jy maak letterlik die skuifdeure oop, jy sit die electric fence af en dan hardloop hulle. Dan gaan hulle. So jy hoef nie te worry nie. Dis dan En ons julle het staffies ander hulle lewe. oppas wat so slange vang en so. Ja. So as dan nou sommer 'n slang is, want dis alwaar vir jou hoef bang te wees daar as die slange. Ja. Ja, maar ons het nou al baie slange. Plaaslewe is 'n ander Jy- lewe. onthou jy dit Ek nog? het- Want jy was- Nee, ek was so Jy was 10. baie klein toe hulle Toe is ons getrek. weg daar, Maar dis maar nou ek daai eerste 10 jaar daai is eerste 10 jaar, dis unbelievable. Ja. Dan, maar dit is 'n ander leefstyl vir 'n kind. 'n Kind word heeltemal anders groot as jy op 'n plaas groot word as wat jy in die stad is. Ja, dit is incredible. Dis ek ja. En jy kan dit sien Ek in sal 'n nooit kind. weer kan terug stad toe nou met hulle nie. Nee. Hulle is gewoond aan as ons bietjie in die stad is vir soos gister, ons is al vir hoe lank hier van Saterdag af omtrent. Is Daniel soos nee, hy vanoggend sê vir my, nee, hy wil huis toe gaan. Hy raak Sien. Maar- Imagine nou jy moet nou hier in 'n twee slaapkamerplek, ja, klein estate. Nee. Maar kom jy Soos nou hierdie. soos Ja, ek meen hierdie is dis my hele huis die. Daar slaap Lisa. Ja, sy lekker ja. Maar as jy nou soos Joburg toe kom soos wat jy nou is, kom jy nou maar obviously vir werk. Ja, ons kom maar meestal vir werk. So waarmee is jy tans besig waarvoor ons nie weet nie? Ja, so ek kry nie regtig kamerawerk, voorkamerawerk meer nie. Okay. So ek weet nie wat dit is nie. Ek daar's nie verskriklik baie audisies nie, maar as ek audisie dan I just don't book the work. Ja. En ek sien dit maar as 'n seisoen in my lewe. Ek is as ek die afgelope 3 jaar baie werk moes kry, sou ek dit obviously doen en dan sou ek baie meer weg gewees van my kinders af. Ja. So ek dink hier was al 'n groter hand om my by my kids te hou. Ja. So ek het die voorreg gehad, nie noodwendig uit eie wil uit nie, maar om letterlik 99% van die afgelope 3,5 jaar met my kids te kan wees. Ja. En as Yes. Jago. Hoor hierna. Okay. Ekskuus man. Wat gaan jy? Moet ek sê, Jy moet sê. ons vriend Charles van der Heever daar in Koelsberg besit die brand Chago. Oh! Is 'n mooi brand. Padstalle, gastehuise, petrol garages. Daar's 'n nuwe petrol garage in Graafrenet nou. Ja. Met 'n KFC. By. Ja. Jy kan jou honde soontoe vat. Jy kan maak wat jy wil. Een van die lekkerste plek as jy afry Kaap toe en jy stop nie in Graafrenet by Chago nie. Maar moenie Kaap toe ry dan nie. Nee, maar Koelsberg. Ja, hulle het in Koelsberg ook, maar hulle het mos Koelsberg is eintlik die stop. Nee, maar nee, ja, nee, hulle hy het is die stop, Graafrenet maar ook. Graafrenet nou is die Ja. groot stop eintlik. Ag, gat jy. Chago. as ek gewerk het, want baie keer dan kry jy as 'n reeks of so dan skiet jy soms vir sê maar nie baie lank nie, maar sê maar 8 of 9 weke Ja. die hele tyd. Ja. Soos belaglik, wat ek 'n call time 2 uur in die oggend of wat ek al verstaan. Sepies is natuurlik baie lekker dink ek as jy kids het. Ja. Maar ek meen as jy Want nou jy het dink tyd. as jy dit moes gedoen het, sit jou kinders op die plaas. Ons het hardloop, ek en David het hardloop saam geskiet gelyktydig. En dit was net 2 maande se shoot en ons het karakters het saam gespeel. Dit was rof. Ja. Toe moes ons support system is in Pretoria, dan ry ons Pretoria toe met die kinders, skiet in Joburg, ek weet ry in die oggende 4:30 is jy by die huis uit, kom in die aande 9 by die huis. So it was not nice. Nee. En die hele tyd dan bid ek so al vir iets wat ek van die plaas af kan doen. Jy weet, en ek het al 2 flieks ook geskryf en ek het my eerste movie direct in 2022, 3 jaar gelede presies nou actually, ek dink was die 9de begin. En maar daar is ook ek is afhanklik van mense om vir jou geld te gee om 'n teks te skryf, jy weet, om met 'n commission. En movies is duur en movies maak nie eintlik geld nie en wat ook al. En toe verlede jaar toe Suna, julle ken vir Suna? Ja. Ja. Toe vra sy my om ietsie om haar te help met ietsiekie idees vir 'n produk. En ek is soos my idees is nogals funny, dink ek, maar dit is te goed om net op Instagram te sit. Ek Toe hoor sê ek jou. soos, Om 'n dit moet selfie video dit te moet maak of net 'n- advertensies wees, ja. Ja. En toe het ek connections en ek vra 'n bietjie mense en ek soos kan ek pitch, hoe werk hierdie? Like hoe kan ek pitch? Ek het al vorige kere probeer, soos 2-3 jaar terug probeer, it just didn't happen. Toe skryf ek 3 commercials en stuur dit vir die mense en hulle love it toe. En dit word nou geskiet en ek het 2 ander kliënte bygekry voor ek ja, so ons skiet dit nou actually hierdie week wat ek nou hier is. Ja. En dan wil ek hopelik 'n show bymekaar kan sit. So ek is nou 'n vervaardiger, Regisseur ja, en jy director. En jy is kreatief en is meestal comedy. Die een ad is sexy, die een is die ander is komedie. Maar jy is kreatief En maar jy is flipping goed met comedy. Ag, dankie. Dit is nogal- Maar julle ook. Ja, ons try maar. Ek sou vir julle ook cast in een van my commercials. Dit Christus. Ja. So enige groot company kan jou nader vir dit vir advertensie en En omdat ek nou nie al van die ding is, en omdat ek nou 'n fliek ook gemaak het, weet ek wil self mini movies maak, maar teen 'n redelike, ek dink, bekostigbare prys, want soos ek weet, ek dink soos advertensie wat marketing companies so hulle betaal, hulle vra verskriklik, charge verskriklik baie. Ja. Ja, en Nee, ek ek is hoor ek is jou. relatief bekostigbaar Hoorie, op maar hierdie stadium. Ja, is dit ja. nog vir jou lekkerder om dit nou te, ek meen jy het mos jou seisoen gehad van voor die kameras, wat 'n slukkie daar is. Om voor die kameras te wees, om nou daai change of Sorry oor dit. Sorry oor dit. Hierdie koffie is verskriklik warm. Is dit nie vir jou lekkerder om agter die kamera te wees? Om 'n director te wees en bloot omdat jy daai ondervinding het van acting, weet jy presies wat jy wil hê. Nog altyd as 'n aktrise is die lekkerste regisseurs om mee te werk is performance directors wat self akteurs was al. Want hulle weet hoe jy voel, want jy voel baie keer baie vulnerable as jy daar staan en sommige regisseurs kan jy soos 'n idioot laat voel, verstaan? So uit 'n performance point of view is dit baie lekker om met 'n director te werk wat self weet wat is om te act. Ek kan dink. Né? En dit verstaan. En dan weet dan leer jy nou, dan kry jy vir jou goeie DOP wat jou help met die tegniese aspekte. Maar ek is nou al 22 jaar in die bedryf, so ek het al op genoeg stelle om te weet wat werk, wat se shots en wat is jy weet al daai goeters en ek sou net nie Jy moet vir Henry kry as DOP by ons. Kyk hoe goed lyk ons. En ek meen hier staan 14 kameras om ons. Dis net hy wat al die kameras. Amazing. So daar is hy, ou, maar hy is nogal duur. Ja, so jy en dan weet en ek ken al mense, so het dit lekker van met mekaar wat jou weet musiek vir jou doen en jou want oorspronklike musiek is altyd die beste vir enige ding, jy weet. As wat jy nou library music gaan koop of dit klink net terrible altyd. Ja. En dan jy kry jou wardrobe en jy ken al die mense wat oor die jare van wie jy wil werk, wat van hulle is jou vriende, van hulle is net mense wat jy regtig respek vir hulle werk vir het. Mense wat jy leer ken het in die bedryf. Yes. Die laaste hoeveel So dan kan jy nou jou span hier bymekaar sit en dis lekker mense. Ek soek net lekker mense wat vir my werk. Ek soek nie iemand met drama en sulke goed nie. Want dis nie lekker om so iemand by jou span te hê nie. En per projek dan kontrakteer jy nou iemand anders, weet as iemand nie beskikbaar is nie. So daai, ek hou van daai aspek, die reël daarvan. Ja. Maar ek het vir myself 'n baie goeie line producer aangestel wat nou as ek nou 'n line producer. Ja, so sy is in beheer van jou budget en om die kontrakte te reël en al daai goeders, dat ek kan fokus op die kreatiewe deel. Dis maar so, ek is ons line producer dan. Ja, maar hy bou lyne. Dit wat jy bedoel. Nee, joke. Ja. Maar en die lekkerste is ek doen 90% van dit van die huis af. So want, verstaan jy, alles is So jou kortste deel is eintlik maar net is die shoot. Ja, so jy kom deur vir rekkie, location rekkie om te kyk, gaan hierdie huis wat jy in gedagte het werk en daai en dan kom jy weer deur as jy skiet. Soos van nou. So die pre-production is die grootste deel, die belangrikste deel eintlik, en dit doen jy van die huis af. Ja, dis jou, ek weet nie of dit belangrikste is nie. Ek dink die skiet is die belangrikste. Okay. Die tekste dink ek is waar dit moet flawless amper wees. Ja. Want jy kan nie 'n crap teks goed maak met mooi shots en skote nie. Verstaan jy? Dit moet funny wees. Ja. Of goed wees wat ook al, en dan en die post-production is baie belangrik ook. Alles is belangrik. Ja, alles is belangrik. Maar dit is om snaaks. En nie seker nie almal se geval nie, maar na COVID hoe ons geleer het ook om meer van die huis af goed te doen. Nie? Ja. As jy vat, ek sê nou nie dis as gevolg van COVID nie, maar dit het ons geleer, soos jy werk vir jou huis of ek werk meeste van die tyd vir jou huis of behalwe nou naweke, en jy doen maar dieselfde. Ja, maar daar waar jy is jy seker baie meer kreatief as wat jy sou gewees het as jy hier in die stad gesit het. Ek weet nie. Ek is somehow op die oomblik lekker kreatief. Ek het flippin idees hoor. Is dit? Ja, maar dit is moeilik met my kinders want ons het nie 'n nanny of ons het nie support daar nie. So ek gaan nou van einde van die maand af 'n plek in Harry Smit, 'n kamer huur. Wow. Wat ek die kids in 'n skool kan sit, dat ek net vir 6 ure 'n dag kan sit en fokus. Want op hierdie stadium moet ek soos tussen in die mama en die dit en die dat en die keer hulle beklei en die wat ook al en die kos gee en die whatever, moet ek probeer skryf. So ek partykeer staan ek soos 4:30 in die oggende op wat ek gaan werk, maar nou Loudoetjie, my jongste, as ek hier langsom in die bed lê nie, dan word hy wakker. So hy is nou al ook dan so vroeg op. So ek moet hulle nou, hulle is nou hier in Pretoria ook in 'n skooltjie, dat ek kan sit en my meetings kan hê en kan werk en kan twak praat. En kan twak praat. Ja. Maar hoorie, maar so van jou kiddies gepraat. Daar's niemand wat ek ken. En my ma is baie erg oor diere, maar jy wen my ma. Ja. By verre. Ek sweer, daar's nog niemand van daai tyd wat jy met Robbie uitgegaan het toe jy 18, 19 was. Jy het altyd hondjies, Jack Russelltjies en worshondjies en dingetjies. En ek dink jy het op 'n tyd Het jy vir my gesê jy gaan altyd net honde hê. Jy gaan nie kinders hê Ja, ek wou nie, ek was uitgesproke daaroor. Ek dink mense weet nou al dat ek wou nie kids gehad het nie. En ek is so bly dat dit so gebeur, want dit is, ek kan letterlik nou amper nie my lewe onthou voor my kinders nie. Ek weet nie of dit met julle ook so is nie. Verseker. Ek is nie onthou jy dit, maar dit is soos daai goed maak nie meer saak nie. Met Jy weet, jou was diere toe lekker, afgeskryf? Nee. So dis die ding van my verskil met my is en mens, ek dink ons ander mense ook soos ek. Dink jy almal is in staat om hulle diere so lief te hê soos ek hulle het nie? Daar is mense. Letterlik mense het my gesê, wag het jy kinders en dan gaan jy sien hoeveel liefde jy kan ervaar, nee. Maar nou partykeer wat ek sê, kyk, dit gaan verskriklik klink, maar ek kyk vir my kinders en ek kyk vir my honde en ek kyk vir my kinders en ek voel dieselfde liefde. Regtig? Dis Ek dink nie, ek dink nie ek het my kinders minder lief nie. Nee. Ek het net my honde se liefste, maar hulle is my kinders, hulle is my furry kinders. Hulle is nog steeds. Kyk, hulle maak my baie kwaad. My Vir die kinders honde ook. of die kinders? Al O, al twee. twee. Maar die honde het nou hierdie gewoonte, maar omdat dit so baie reën ook. Ek is konstant op my knieë besig om pee skoon te maak, want ek wil nie uitgaan in die reën nie. Irriteer my. Maar wat se honde Maar hulle het jy- pee daarom nie op die matte nie, so hulle weet waar om te Wat piep. sê het jy nog daai een So Jack twee Russell wat so staffies. dik was? Dis Nunu. Sy Ja, is oorlede. O, Nunu is oorlede. Ja, sy was my hartsepunt. Dan vir Grietjie, Want dit was sy mos so Jack- dik ene Sy was gewees. vettetjie, ja. Ja. Jy voer hulle ook ten minste lekker goed. Nee, hulle is nou op 'n diet. Maar Grietjie is 'n Jack Russell, dan het ons twee staffies en dan het ons 'n hondjie aangeneem. Van ons op die plaas is wil ek 'n beeshond hê. Ek was die Australiese O, beeshond, ja. Dit is soos 'n amper tipe skaaphond. Ja, maar weet jy hoe lyk hulle? Dis 'n beeshond. Jy weet Bluey, die Hulle slag hom ook as hy groot genoeg is. Is dit so? Hulle nee. Bluey. Hulle melk hom net. Bluey. Weet jy Ja, wat 'n die Bluey? tekenprent. Dit is 'n beeshondjie. O, het jy 'n foto? Kan ons 'n foto opbring? Nee, ons bring hom op. En daar is hy. Kyk hoe mooi. Ag, kyk hoe mooi is hy. Nee, kyk hoe Sy is pragtig. Sy is sy spierwit. Maar nou so oor die, maar sy is 'n teefie, so ek wil nie meer mannetjies hondjies hê want hulle pee teen alles. So nou soek ek 'n teefie, maar nou, hulle is nogals dierhonde en populêr en ek wil nie eintlik by breeders ondersteun nie. Al my honde is aangeneem. David se staffie wat ook nou my staffie is, is 'n purebred, verstaan jy? Flip en mooi, maar ten duurste betaal. Wel, ek het 'n ander staffie aangeneem by die SPCA. Hy is nie lekker in sy koppie, maar hy is amazing. Maar hulle is ewe mooi. Logan is bietjie mooier, maar anyway, dis nie die punt nie. Toe bel ek nou in Desember sien ek was by die VKB so soos advertensie op van beeshondjies en ek sê, "O, en ek bel die ou en hy sê, ja, hy het, ek sê ek ook wat TV, hy sê nee, maar hy het nie TV nie. Ek sê, "Oké, nee, dis fyn. Ek wil ek nie 'n hondjie hê nie." So dis nou die afgelope 3 jaar dat dit so is. Daar's nooit TV's beskikbaar nie. En toe 3 weke later, net na Kersfees, toe bel die ou my en sê, hoor hierso, hy het nou vir my 'n hondjie, want iemand wat 'n hondjie gevat het, het haar teruggebring, want hulle het agtergekom sy is doof. En hulle wil haar nie meer hê nie. Oh my word. En ek sê soos, oh nou Logan, ons een staf het wildloop raak op die plaas. Hy is so territoriaal, hy wil alles wat daar inkom doodbyt, né? En toe dink ek, dis nou moeilik. Mense kan nie meer kom met hulle honde en by ons kuier nie, want hy was van hierdie social bulldog in Emmarentia Park is nou hierdie, hy en Grietjie is hierdie Gefight, fight jy met die Nee, hond? hulle wil net soos, wel, maar hulle beklei partykeer met twee staffies. Maar anyway. En toe sê ek soos, oh, ek weet nie, dowe hondjie. Toe stuur hy vir my 'n foto van die pappie. Kyk hoe daar. Oh, Ag, nee. jene, kyk daar so. Jene, Hy's pikswaar. Sorry man, waar moet ek kyk? Sorry, Wat hy daar? net hier, sorry. Dit is ons screen. Nice. Yes. En toe sê ek soos, okay, ek gaan haar vat. Maar toe sy aankom, toe wil Logan haar doodbyt. Toe sy op Oujaarsdag, Jani en German het by ons kom kuier vir Nuwejaar. Toe sy hond net daar aangekom, toe skiet sy deur die draad, né? Want Logan het haar gebyt. Oh, Ons 'n goodness. bloedspoor. Ons kry haar eers nie sien ons sy is deur die elektriese heining. Nou sy doof, nê? En pappie, klein. Pappie op ons plaas waar Oh, jy was seker in 'n state. weet nie waar sy is nie. Toe is ons op 'n search party, David is op die perd uit, eventually op die bakkie. Ons bel ek die ou en sê asseblief kan jy haar ma bring? Sorry, maar kan jy haar ma bring want dit is nou die Smit net om haar te help Maar ek soek. weet wat maak dit dan Wat? nog moeilik. Jy kan nie die hond roep Jy kan nie haar roep nie, verstaan? Jy kan nie. So dit was verskriklik. Hoe Jani hulle ook die storie vertel, dis verskriklik snaaks, want dit is nou die soektog en hulle is by die kinders en ek en Jani het geloop en German pas die kinders op en vir 3-4 ure en ons kry niks nie. Toe kom die hond, die ma hond. Sy, dis toe incredible geweest, volg toe die bloedspoor. What? Want dit is so 150 meter en sien jy, sy is nou van, dan sien ons bloed op 'n blaartjie. Nou weet ek nie hoe seer sy gekry het die hondjie nie. Is sy besig om dood te bloei, want daar was baie bloed, of is sy net, I don't know. Maar toe na so 'n uur wat ons op en af is met haar, kry ons net soos ek vir hom gaan maar, want dit is nou oujaarsdag en hulle het 'n party gehad. O, was dit op oujaarsdag? Ja, en toe kom toe ons een ander buurman is 'n veearts en hy sê toe hoorie so sy honde is. Ek bel hom en weet ken hy nie sniffelhonde iewers nie. Hy sê sy honde is nogals goed. So toe die Claude en sy die ma van die pappie nou weg is, toe kom die veearts Paul met sy honde en binne 10 minute toe sniffel hulle haar uit. Ja, toe kry hulle haar. Toe waar Toe sy onder 'n bossie bo aan die bokant in 'n van die plaas meerkatgat gaan lê. Net so onder 'n ja. Dit werk. Toe ja, so dis nogals 'n challenge om haar te train. So ek kan nou 'n bietjie hand signals en so, maar jy kan nie, sy hoor 'n klap as jy verstaan, o, is dit? O. Sy kan dit hoor. Vingertaal as jy. Maar jy moet sien lekker slaap sy as jy nou sy lê en slaap. Jy gaan kom in die kamer in en sy ligte aan, maak die deur toe. So hoe wys jy nou vir haar goed? Is daar Dit is sit, dit is nee, kom, ja. Go. Go, okay. Wat is daar nog? Dis en sy kan basies, dis is nou snaaks, maar vingertaal verstaan, ja, soos wat jy. Want sy kyk vir jou en ons ek het al gekry want ek soek 'n hond, ek wil weer Comrades doen, gaan jy dit weer doen? Ons het Rikus, ons het 'n nuwe borg hierso op ons program, hoor. Welkom, dis Blue Chip. Blue Chip Fly School. Ja. Baie baie dankie vir julle en moet ek ietsie sê oor hulle of? Nee, so wie wat is eintlik nice. Ons gaan dit ek het vir Henk gesê hy moet vir ons deurstuur presies wat hulle doen. En hy het vir ons op kort kennisgewing, dis net voor die program actually begin het hy eers vir ons die inligting deurgestuur. Dis moeilike woorde. Maar ek het hom laat en dis verskriklike moeilike woorde. Hoor wat sê Henk. Hoor ge wat sê Henk, presies wat doen Blue Chip Flight School. Hier gaan hy. Hoor hom. Okay, so Blue Chip Vliegskool is gebaseer op Wonderboom Lughawe in die hoofterminaalgebou. Doen vliegopleiding vir privaat vlieëniers sowel as ouens wat wil gaan van privaat tot kommersieel en airline transport pilot licenses. Alles in-house, 2 simulators, wye vloot van opleidingsvliegtuie, gevorderde multi-engine vliegtuig. Kan ons kontak op, ek gaan nou vir jou die nommer stuur en die e-mailadres stuur. So dis in kort wat ons doen. Maar kyk nou daar. Hoe maklik was dit? Hoe maklik was daai advertensie? Ons kan actually die borge kan hulle eie so ads maak. Hoor Henk, net om te sê, hulle is die beste vliegskool. Ek weet al 'n paar jaar van hulle. Ek het nou nog nie gegaan self vir vlieglesse, maar as daar is ouens, selfs as jy wil as jy privaat wil doen of as jy kommersieel wil gaan. Ja. Is dit die plek om te wees en hulle ek dink 2 simulators soos hy gesê het. Presies. Blue Chip. Ons gaan al die inligting gooi ons nou hier onder. Het ons vir julle al die inligting. So gee daar vir enkele 'n lykie as jy ooit gedink het daaraan om jy wil 'n pilot raak, daar gaan jy. Ja. Wanneer? Nee, op die 100ste jaar. Wanneer is dit? Is oor 100 jaar. Nee, dis oor 2 jaar. Nee, oor 2 jaar. Is jy ek dink 2 of 3 jaar is die 100ste ene wat ek weer gaan doen. So ek en David wil dit saam doen. Ek wil dit weer doen. Ek het een keer gedoen. Ja, ek het die jaar voor jou dit gedoen. Hoekom het jy nie jou back-to-back gedoen nie? Ek meen, is dit nie die belangrikste ding van Comrades? Ja, want ek het nie iemand gehad om dit saam met te doen nie. Jy was daar, ja, jy's reg. Sorry. Wie hoe vinnig hardloop sy? Nee, ek hoor. Nee, jy's baie vinniger as ek. Wat was jou tyd wat jy ingekom het? Jy was onder 10, was jy nie onder 10 ure nie? Nee, onder 10 nie. My eerste ene was 10:50. Ja, myne was net oor die 11. Ek het nie die bronsmedalje gekry nie. Maar sien jy. Hoorie, maar ek het gemik vir sub 10. Toe was ek well on my way. Ek het 3 ure oor gehad om 20 kilos te doen om onder 10 ure in te kom. Soos ek soos I've got this. Maar jy weet wat daai laaste. Ja, dan daai laaste 20 kilos. Ja, maar wat het jy gedoen daai laaste 3 ure dan? Ek kon nie my bene, daai laaste 12 kilos, my knieë was so seer, né? Dit is verskriklik. As ek op 'n WhatsApp groep by ma sê, "Strap jou, drink 'n pil." Ja. Geen simpatie nie. Harden af. Vra om jou knieë te strap. Okay. Ja. Maar drink jy ook pynpille? Almal drink pynpille. Nee, jy moet pynpille. I didn't know about that. Daai laaste 15 kilos ook was vir my van pollies af. Pollies op. Dis verskriklik. Dis asof iemand messe in jou. Dis baie erg, ja. Nee, dis verskriklik, maar jy het blykbaar nou die dag het ek gehoor, Christel, jy het gaan draf op die plaas saam met jou staffies. Ja. Toe donder jy neer. Ja. In die modder en ek hoor jy het 'n rib seer gemaak wat nou nog. Ek dink dit is waar jy hierdie storie. Wat bedoel jy? Ek bedoel, Nee, almal weet dit. Dit is op sosiale, moenie vra. Hoor jy, moenie vra vra. Moenie vra nie, antwoord. Is dit waar? Dit is waar. Maar dis nou, ek dink het rib is gebreek actually, want is nou nog seer. Dit is al 2 maande later en is nou nog. Maar jy getrip maar die pyn skuif. Dit was aanvanklik hier en nou is dit hier. Maar dink jy nie het iets inwendig seer gemaak, so pankreas geskeer of iets nie? Maybe. Ek het daar gelê, maar het gevoel of weet jy val, so het jy al op 'n grondpad geval. Ja. Nee, jy skuur nie, jy stop. In die modder, want ek hoor jy het teruggekom en het gelyk of jy in die modder gesoop of jy modderkoekies gemaak het. Wat lag jy? Anyway, my skouer, my knie, maar my ribs was baie seer en maar ek lê daar vir so 'n minuut en ek kan letterlik nie asemhaal nie. En ek dink iets is gepuncture, my long is gepuncture. En toe draai ek om, my honde worry nie, hulle is al om my. Ja, hulle lekker, hulle jy dink jy speel. Ja, ek is fyn, maar dit is nou nog seer. Maar jy lyk goed as jy oefen nou. Gaan jy kom dit hierdie jaar doen? Nee, volgende jaar. Volgende jaar. Ja. Wanneer ja, is mos nou amper die kom. Dis Junie, eintlik dink einde Junie of Julie. Einde Mei gewoonlik Junie daar rond. Ja. Maar wat ek wou sê van die hondjie, haar naam is Minkie. Ja, ek wou nog vir Minkie die foto stuur en sê ag, was die mooiste hondjie, dit was die mooiste meisie en die mooiste hondjie. Ja. Maar is Minkie nie ook doof in haar een oor? Ja. Dis mos waar die naam vandaan kom. Nee, sy is mos doof in haar een oor, ja. Want ek soek 'n hond om mee te hardloop om kameras te train, want die staffies kan net so 10 kg om my doen raak hulle moeg. O. Maar is daar genoeg daar op die plaas kan jy 20 plus gaan? Jy kan 40 kg gaan hardloop. Ja, maar jy is mos in die Oos-Vrystaat. Dis die mooiste flippend plek daar. Ja. Dit is mooi. Huh? Ja, julle moet kom kuier nog. Ons gaan hoor. Hoorie maar as sneeu my nie weer stop nie. Jy plaas nie na ons plaas toe gery het. Weet jy mooi wat ons mag nie, polisie het ons omgedraai. Nee, maar daai wat jy Bethlehem toe gery het, daar's 'n grondpaadjie na ons plaas toe van daar af. Ja, maar jy het my nommer mos geblok na ek jou afgeloer het. Dis waar. Hierdie ou gaan hier in my huis. Dis waar. Hoorie maar so gepraat van Minkie, ons het hom al lekker tye gehad backstage, nee, yes. Al by Afrikaans is goed, tot Hammy ge-upgrade is. Ja, nou is hy te goed. Toe hy nou begin MC, nou is ek en Christel en Bibi maar op ons eie. Ons was op 'n tyd deel van 'n ballonknoopgroep. Ja. Wat is 'n ballonknoop, Rikus? Wat is 'n ballon? 'n Nul. Wat is die? Die poepgat. Nee, ons het al lekker gelag gehad. Die lekkerste tye. Kan ek jou sê wat het ons, ek en sy een jaar, hierdie jaar, wat nou laas jaar? Ek en jy. So ons boerepompie, lê ons almal mos nou op beddens. Ja. So elkeen het 'n bed, individuele bed en dan sien die ding mos nou en dan lê almal nou met 'n boerepompie, met 'n concertina. En toe ek en sy nou die een aand, toe lê ons in dieselfde bed. Maar toe kom ons in die moeilikheid. Ek onthou dit actually. Barry was verskriklik kwaad vir ons. Ek sê vir Christel, ons is gefire, ons gaan nie kan terug. Continuity was toe die ding. Ja, ag maar jy kan sny om dit. Seriously. Like as jy elke aand afneem. Ja. Maar wat ons nie gesê het, so daar het toe nou iets tussen ons gebeur. Regtig. Ja, so dis eintlik hoekom Christel is sy swanger. Ja. Ek is ook doof in my een oor se. Ja, ek hoop David is doof. As hy dit nou moet hoor, wat dan? Net 'n grappie, David, daar het niks gebeur nie, hoor. Dit was maar net almal weet mos nou al Hammy is. Jy is die een persoon wat enigiets kan sê en is fyn. Enigiets kan sê en kan doen. Ja. Het was net foreplay, David. Nee. Hoor ek, Christel, so van jou honde gepraat. Wys gou jou linkerhand vir ons. My regterhand. Sorry, jou regterhand. Kan jy sien? Daai is dit die middelvinger. So daai vinger, so lief soos wat sy vir honde is. Ja. Haar hond het haar gebyt. Ja. En sy kan daai, maar hy lyk nou beter want hy was hy nie op 'n tyd net so. Skeef. Nee, ek kan hom glad nie daar buig nie. Daai kan nie gebuig word. Hierdie daai. Ja, daai kan nie buig nie. Sien jy as ek sim maak, kyk al. Ek kan nie. So daai, Rikus, ek kan dit in elk geval nie doen. Dis nie 'n halfvinger daai nie. Nee. O ja. Dis so, jy weet, dis nie het jy vinger oorplanting. Dis 'n protese. Ja. Nee, maar jy het vir 'n groot, jy het afval hom geaf. Jy Los dit. Dis sy niks. So hoe werk dit? So wie se vinger is daai nou? Nee, dit is hulle het my hond het beklei, toe lyk dit of hulle mekaar gaan doodbyt want Logan het vir Rocky my keel gegryp. Dit was net toe ons plaas toe getrek het. Hulle is so half territoriaal begin raak. En toe probeer ek like mekaar uit skeer en toe kom my hand in die slag en toe het my vinger letterlik soos 'n Zippo se doppie het hierdie lid so gehang. Nee man. Ja, en ek is soos Maar ek kan sien, sorry, as mens daar naby, ek meen hy's Jy kan sien daar. Oh, Ekskuus tog? Ja man. Jy kan sien jy? Nou sien ek. Daar. Check jy. Ja, daai Was op die puntjie. lid. Maar anyway, dit het my toe dadelik toegewerk. Die veearts wou nie eens my honde toe werk nie, want 'n hond se byt is so gross, maar die Maar dokters was jy werk my veearts toe. toe gewees? Nee, ek was by die hospitaal. Jy was by die hospitaal. Maar die punt is dat my Jack Russell het in die gevat toe byt sy my been, want sy wou hulle hap, toe byt sy my been. So my been was geopereer in my vinger Maar was dit op die plaas? op die plaas. Maar hoe ver is die hospitaal nou byvoorbeeld? 90 kilos. Yes, ja. Ja, toe jaag ons moes baie vinnig uitgekom. Maar anyway, en toe begin my vinger daai week so gif-like. So hy begin donker raak. Soos en die 'n week na ek gebyt is, WhatsApp ek die foto vir die dokter wat my geopereer het daai dag. Maar sonder nie 'n operasie nie, sorry, net toegewerk het, sorry. Okay, ja. Ek sê ek dink nie my been ook het so gestaan en was so Maar het jy donker nie donker pers Het jy nie rooi. hondsdolheid of iets gehad? Dit was infeksie van die vuil Ja, bytmerk. Ja. En Constance wat vir ons werk, was shame. Sy kom toe uit met 'n bak vuil vloerwater en gooi dit op die honde en my uit. So ek dink dit was 'n kombinasie van hondbyt en vuil vloerwater. Maar jy het amper jou vinger verloor dan. Ja. basies. Maar toe werk hulle, toe kry ek 'n pen wat hulle toe later uithaal. Wat toe nou kon ek my vinger buig, maar toe word my vinger skewer en skewer. Hierdie vinger hier, die lid, Ja, het so gestaan. regtig. Toe gaan ek verlede jaar vir ekstra, dit is hulle o nee my vingers, my been is weggeëet. Daar's nie meer 'n been voor in my vinger nie. So daar's nie iets om daar's nie struktuur om reg op te hou nie. Ja. So toe moet hulle nou permanente pen insit. Jy moet nou nog een keer So vir is my daar nou So is daar nou permanente pen, daar's permanente pen in. Ek actually daar kan jy So daar by die lughawe. Voel gou daar, jy kan dit voel. As Nee, jy as jy voordruk. Ja. Ja. Voel jy? As jy nou by die lughawe en Voel beep, haar. jy beep heeltyd as jy daar deur die Daarom nie, ek dink is 'n Goed nuwe gaan. tipe materiaal. Hoe is dit? Voel jy dit? Hierso daai puntjie druk haar op die punt. op die punt. Sorry man. Sorry, ek het gedog ons het 'n oomblik. Gou. Yes, dis al een ding wat ou nee, jy wil nie jou vinger verloor nie. Yes. In ons bedryf. Sien, dis hoekom daai jou vinger so skeef was van ja, imagine Rikus met 'n vinger. Ek Maar dis meen, hoe gaan jy daai weird. boerepompie speel? Ja, nee, ek sal nie. So En jy? ek speel Biggie klavier. Weet jy hoe min ek my klavier nou? Ek like om Hoorie, maar kan daai jy lid. Ja, maar nie goed nie, Hammy. hoorie, nie goed maar nie. jy kan 'n bietjie musiek. Jy Kan kan bietjie. sing ook, Dis né? soos sy het by die dokter gekom het. Toe sy nou daar's so 'n grappie. Oh, ja. Van die ou wat sy arm gebreek het, maar dat jy kan dit nou dieselfde met jou vinger Dieselfde maak. met die- ja. Dan en die dokter sit hom gips, toe sê ou vir hom, ja dokter, sal ek kan gitaar speel? Sê die dokter ja, hy sê ek so bly ek kon nog nooit gitaar speel. Sy sê Dit het ek vir die dokter gevra het. Gaan ek kan klavier speel? ja, jy sal kan so. Ek is so bly dokter want ek kon nog nooit klavier Nee. speel. Die klavier op die plaas is baie vals, so ek Is dit nee. een wat daar was? Nee. Dis my klavier. Ja, hulle het die O, het jy huis hom gekoop saamgevat? met 'n Nee, party mense los mos 'n klavier. Hy's te swaar om te Nee, my actual klavier is nou Vertrek. ek het 'n elektroniese klavier gehad wat by my broer hulle staan. So ek en toe het ek my vriendin Clarissa het getrek toe, het sy twee klaviere. O, Toe vat ek een van haar klaviere, maar hy is baie vals. weet jy wat sy naam is Ek wil- het, of nie? Dit is 'n Otto Bach of so iets. 'n Beethoven. nee. Nee, as jy nie weet nie, ek Ek vra sal vir jou sommer, want van WhatsApp. hulle is duur Ja. hoor. Nee, hierdie is nie duur O. nie. Sy het hom vir R500 op Gumtree gekoop. O, okay. Ja, So maar ek dalk dink- is hy maar meer dalk- werd, né? Dis die Jy ding, moet hang gaan af waar kyk. jy dit gaan verkoop. Nee, Want maar hy Rikus, is hy soek 'n my klavier. kinders neuk haar klavier nou so op. Hulle vat die die Ja. goedjies bo en trek dit so af. O, So ja. ons moet net constantly terugplak. Jy gee obviously nie pak slaan. Grap. Net die honde. Ja, David is baie kwaai. Ek is ook kwaai. Maar my kinders, ag, skree julle ook by julle kinders? Jy kan ek kan dink dat jy doen Dit is vir nie. my moeilik. Maar ek moet sê my kindertjies is redelik soet. My kinders is ook maar beklei verskriklik. My kids beklei. Ekskuus. Verskriklik soet. Hoor jy ons kinders, ons was saam Sun City toe. Wanneer was dit? Ja. Dit was net was dit nie net Dit was die Januarie. vakansies groot Hoor jy die nie? laaities was 'n treat, maar ons twee dogters. Nee, o, dit goodness. was verskriklik. Okay, hulle is nou 2 en of 3 en 4. Wat is Lisabella? Hulle is albei eintlik 3. Sy's 3 ja. En ek meen hulle is nou op 'n tantrum stadium. Maar nie Is met dit? my en hom eintlik nie, met hulle ma's. Met die ma's. O. En ek meen, is dit met jou ook? Is die kinders soeter as jy nie daar is nie? Dan is hulle seker 'n Blykbaar, breeze. hoor ek. Maar my kinders is nie stout nie. Nee. Hulle beklei net baie. Hulle beklei baie. En Ja. Laurie, my kleintjie, hy fees sy gat af aan mens. Hy kyk so vir, dan sê hy vir my, dan gaan hy so. Dis en ek kry so kyk in sy oë. Maar dit is net tweede, dis nie met tweede Hulle is sê nie mos maar die tweede een of die kleintjie, ja, is so ja. By ons ook. voel, Gaan jy nog kinders kry, Christel? Of is jy nog klaar 2 hê? Vragtig. Ja, maar ek gaan nie. Maar hoekom nie? Ek meen, Want dan is ek 60 as hulle graad 1 toe gaan. My pa was 50, nê, nee, toe is my jongste sussie gebore. Onthou jy? Sien so jy kan nog laat loop, nê? Ja, maar ag, ek wil nie. Nee. Nee, ek is ook so ou. Ag, ek weet nie. As geld nie 'n issue was nie. Dis maar 'n duur stoel. Ek weet Dis op waar die toe gaan jou oomblik nog kinders? goedkoop. Wat is die naaste laerskool aan julle? Ons gaan hulle koshuis dis hier graad 1 Gaan Grey. hulle koshuis toe Kan gaan? al Grey toe gaan in graad 1. Nee, hulle gaan nie. David joke altyd so en sê ons gaan hulle Bethlehem toe stuur in die koshuis van graad. Daar is van die boere in die omgewing wat hulle graad R'tjies graad. Hoorie, kan ek jou sê Hulle is Bethlehem se so stuur. skole Ek sal is nog dit oormaak. regtig Vrystaat proper. Ja. Dit goeie skole in Bethlehem. Ja. Ja. En koshuis, dit is erg vir 'n ouer, maar dis amazing vir 'n Ja, kind. maar van hoërskool af as die kind wil. Want Ja, ek hoor jou nie graad Die ding R is ook nie. jy moet 'n kind se persoonlikheid ook ken, hè? Like party mense thrive in 'n koshuis, ander mense word geknak in 'n koshuis. Ja, ek hoor So jou. en maar dis hoekom standaard 6 kan hulle gaan as hulle wil gaan. Ja. Maar ons weet nog nie. Dis ons het 2 jaar oor om te besluit. Bethlehem, maar Bethlehem sal Maar die skole 10 in wees. Bethlehem. Ja. Maar hang af van werk. Sê maar ons is meer in Joburg en hulle 10 in Joburg toe kom. Ja. Verstaan? Help Ja, ek hoor mekaar jou. of so. Dis ook 'n hoërskool, nee. Maar so konsentreer jy nog acting wise? Is dit nog 'n ding vir jou of konsentreer jy nie meer regtig Nee. daarin? As daar 'n audisie deurkom, sal Nee, jy gaan vir dit Ek weet of nie, ek het decline jy op hierdie die Ek het hierdie stadium? weird. Nee, ek kry nie werk nie. I mean, niemand wil my aanstel. Nee, maar bedoelende as haar audisie. Maar dink, kan ek jou Het ons- vra? ja. Dink jy nie dis omdat jy getrek het nie? Ek dink Ek het al gehoor ek as dink jy dis kinders dalk dit. kry, nee, as jy, dan begin mense so half namens jou besluit. Ag, sy het nou 'n ma, ons gaan nou nie wat ook al. dit Okay. en hulle dink ag, Dit. sy bly so ver, jy weet. Dit Ja. David bly ver, hy kry werk. Verstaan, hy is Ja, in ek diepe hoor jou. waters tans. So, ag ek weet nie, ag daar's ek is nogals polities ook. Ek dink die mense like dit nie. Ek is Wow. iemand wat nie soos as iets nie vir my cool is nie, dan sal ek opstaan. Jy gaan dit teen sê, dit, ja, verstaan? ja, ja. En ek weet nie of mense ek weet nie of mense Dit is 'n goeie ding Ek weet as nie of mens, dit as mens- karakter van jou, is dit 'n goeie ding. Ek weet nie of dit 'n invloed het nie. I don't know. As baie maar gaan nie op dit ingaan nie, maar die ding is met my fliek ook toe ek direk het. Baie keer as jy in 'n gehoor sit en jy sien 'n verhoogproduksie en jy dink, "Yes, jy wil in 'n show wees en dit is so great." Of ek het gedink as ek gaan direk, gaan ek performance mis. Okay. Maar doen glad nie. Nee. Dit is net vir my so lekker om die prentjie bymekaar te sit. En baie keer as jy act, ja, dit is waardevol. Soos letterlik ek getroud met rugby met ek Renate gespeel het. Ek het so ongelooflik baie terugvoer gekry van die kijker af wat soos deur 'n soortgelyke ding gaan in haar lewe of wat ook al. Dus dit beteken iets vir iemand. Ja, verstaan ja, jy? ja. Maar baie keer act jy nie en jy dink, wat doen ek vir 'n lewe? Dis 'n joke, partykeer verstaan jy. Dis hoe ek soms voel. Ja. Dan is jy soos Voel dit vir jou dis nie rewarding genoeg amper nie? Nee, dit voel vir my partykeer belaglik. Is dit? Ons speel nou asof ons maak nou asof ons Ek hoor jou. Ek weet Ja. Maar in dieselfde asem, soos ek en David doen 'n two-hander waarmee ons nou al vir 3 jaar toer, ja. Trou is die perde koop nie. Dit is so lekker. Maar verhoog is incredible. Ja. Julle weet, dit is altyd op 'n verhoog, verstaan? Wat jy kry versus film. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Ek love toneelspel. Ek love comedy. Ja. Maar soms voel dit net vir my soms wat mens doen is fun, is weird. Ja. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik Nee, nie. nee, ek verstaan. Maar dit is tog, ek meen dis wat jy geswat het. Dis Ja, jy drama ja. gaan swat. So weet ek hou van acting, Ja. maar ek hou nie van om 'n aktrise te wees nie. Ek weet nie Ek wat dit hoor is jou. nie. Dink jy dis miskien net 'n Wees- Suid-Afrikaanse ding? Nee, ek dink is maar oral so. Jy word Is dit? daar's baie min respek vir akteurs. Like jy's voel ek. Ek dink jy is as dit kom by jy is altyd laaste om te hoor van goed. As jy sê maar audisie vir 'n commercial of en jy's of vir 'n reeks en jy's geshortlist, jy weet. En jy wag en jy moet altyd jou dae oop hou vir Ja. in geval hulle jou cast. Ja. Maar dan cast hulle jou nie, but hulle het nie eers die decency om te laat weet hoor Ja. hierso, Ja. jy's release nie. Jy weet, sulke goedjies. Daai is Dit is sulke Dis goed wat amper my 'n disrespek teenoor 'n Ja, akteurs, verseker. ja. So dis hoekom nou het ek aan die vervaardiging kant is. Is jy presies dieselfde teenoor akteurs? Nee, probeer ek al daai goed wat ek gehaat het te verander. Exactly. Verstaan jy, om te gaan, Flip, jy hoef nie so te wees met Ja. ander nie. Jy hoef nie met almal wat vir jou werk. Jy weet, dit, maar ek dink dit is maar dis net eie aan ons bedryf nie. Julle weet, reg oor die wêreld is daar in elke bedryf kry jy Ag ja. assholes Ja, and they ja. just happen to be producers partykeer, verstaan jy, of basse of wat ook al. Agente. Agente. Ja. Sulke goed. Maar Ek hoor jou. Ja, so acting is flippin lekker en is lekker op 'n verhoog. Maar och, en ook omdat ek dink ek is op 'n baie happy plek in my lewe. Jy weet, ek is regtig gelukkig. En nou te gaan kyk na of audisie vir 'n karakter wat nou deur hierdie goed gaan. Jy weet, ek voel net ek kan nie meer met vereenselwig nie. Die lekker ding van jy wat skryf, jy kan nou net vir jouself rolle skryf. Ja, maar ek moet nog steeds 'n geldjie om die movie te maak. Ja, ek hoor jou. Ek hoor jou. Rikus is 'n producer, hoor, hy begin nou belê in films ook. Is dit lekker? Ja, ek meen kyk sy huis. Ek meen kyk hier so om ons. Maar ja, die lekker wat ek ideaal wil doen is soos ek en Joanie en Hanna en Leon, dis so 'n soort plek as ons sê maar saam 'n reeks kan doen. Dit is met jou pelle werk. Dit is lekker. Ja, dit sal cool Want dit is meeste van die van op 'n stel is die mense om wie jy werk. Want jy kry flippin lekker mense in ons bedryf. Maar ding is ook van dit is jy het jou van my beste pelle is in die industrie. Maar maar baie keer as jy op 'n stel en jy voel jy's so connected met hierdie mense, maar as daai projek klaar maak, dan hoor jy nie weer van daai mense nie. Verstaan jy? Dit is so al daai wat ek so half is in hierdie en jy noem mekaar familie, my familie. Nou you're not family. As jy die projek klaar maak, dan gaan jy nie nooit van daai persoon hoor nie. Maar dis weer jy, Leandi, Joanie en Hanna. Ja. Julle vier is nogal boude. Ons is baie tight, né? Naweke wat julle, ek weet julle gaan nog steeds ons beplan nou juist weer 'n tripie na Hanna toe. Ons weet nie presies wanneer dit gebeur nie, maar wanneer Louis nou 'n bietjie weer weg is vir 'n naweek. Hoog, hy slaap elke week hier by my. Ek sê vra my net. Jy moet net by Rikus hoor, ja. Ja. Maar ek en Hanna ken mekaar van skool af. Ons het saam landsdiens gedoen. So ons ken maar van ons 14 is ken ons mekaar. Wow. Ek het vir Leandi ontmoet deur Siska, hulle met getroud met rugby se reeks daai tyd. Ja. En Joanie, ek kan nie onthou dat ek vir Joanie ontmoet nie. Maar dit ons nou almal so half toevallig connect en is baie lekker. Want die beste mense is kunstenaars ook. Ja. Voel ek. Van my, soos letterlik van my hartsvriende is akteurs. Ja. En ons wil nou graag vir Hanna ook kry, man. Maar sy wil nie, Hanna wil nie by ons kom kuier. Vang haar wanneer sy nou weer is vir haar charity. Dis gaan, ja. Ek onthou altyd haar huiskonserte. Hoe lekker was dit? Ja. Daai was incredible. Nee, het sal lekker wees en obviously vir Bok ook kry, maar ons wil vir Hanna ook. Hoor ek, Christel, ons het 'n vinnige advertensiebreek wat ons net gou vinnig moet hardloop. Rikus, met ons mooi groen ligte wat ons nou vandag hier so het. Ja. Ngiri Otto. Ag, die wat nie weet, jy gaan kyk dit op my sosiale media. Natuurlik is ek 'n ambassadeur vir hulle al vir 2 jaar. Thomas en Johannes Piso is hulle van. So gaan kyk bietjie as jy. En hulle is toevallig nie broers nie, né? Ek meen dit is hulle van is al twee Piso, maar hulle is nie broers nie. Maar ja, gaan kyk vir Ngiri Otto as jy voertuig soek. Hulle het 'n paar shops, maar hulle een groot is Hatfield, né? Hatfield Pretoria. Hulle het net Hatfield. Hulle het net Hatfield. Weet jy hoe min weet jy van ons borge? Shucks, hulle, sorry man. Verskoon vir hom. Hy moet liewer stil bly. Maar ek weet ek gaan nie na Ngiri Otto Hatfield toe ry. Want ek kort 'n nuwe bakkie, manne. Myne donder uit mekaar uit. Dankie. Dankie Ngiri Otto. Christel, glo dit of nie, maar ons tyd het uitgehaal. Kan dit nie glo nie. Ja. Time flies kort, when you're having fun. Maar soos, of wanneer jy dit ombid, nee, ek joke. Soos die program evolve en beter, ek sal ons seker begin langer. Ja, want ons het nog nie geld vir kamera batterye nie. Om vir Henry, want Henry is duur. Ons moet hom nou, jy weet, hy kat ons af. Maar weet jy, as jy lank lekker so met as jy 'n vriend mee kuier wat jy lank terug gesien het, dan jy chat oor alles, maar eintlik oor niks nie. Dis nou hierdie vir my gevoel. Dit is nogal, hè. Want jy wil so 'n bietjie oor alles hoor, maar jy kan nie in diepte oor iets praat nie. Want ek dink is die eerste keer wat ons regtig ernstig sit 'n bietjie praat. Want ek kan nie glo. Ons maak eintlik net amok saam. Ja, ek kan nie glo ons het actually conversation gehad. Ja, ons moet een foto van lekker om jou te leer ken. Ja. Hoorie Marikus. Onthou jy ek was in die music video? Ja. Daai bly een van my gunsteling liedjies. Jy gaan kyk, Spyt kom te laat, die wat wil, een van my op my eerste album. Sing jy hom nog? Ja, so nou by shows. Okay. Het julle nie saam, was julle nie in 'n verhouding in die musiekvideo nie? Ja, sit sy my verneek en so, ja. O, ja. Nou met my. Het jou verneek met my. Ek onthou dit. Ja. Christel, dankie dat jy vir ons kom kuier. Dankie, julle was lekker. Ons is lief vir jou. Ek kan nie wag om jou weer af te loer nie. En kat. Dat.